God in die oggend wat sag op ons straal, die eerste lig voor die dag ons haal. God in die stilte waar die wêreld wag, U wat ons roep en ons roete bepaal. God in die asem wat ons stil inhaal, en elke tree nog voor ons val. God in die begin van elke dag, waar ons leer om te vertrou en op U wag. God in die môreson, God in die nagteruim, onse Vader in die hemel, laat U lig op ons skyn. Daar waar ons voete ook al loop, daar waar ons stil mag staan, is U die God wat by ons bly, die een wat ons hart verstaan. God in die klein dorp, stof en klip, ons soek skadu onder U boom bly ons sit. God in die huise, oud en stil, waar stories leef en harte wil. God in die wind wat saggies praat, U woord wat lei op elke pad. God in die eenvoud van ons dag, waar U ons seën en dagliks dra. God in die môreson, God in die nagteruim, onse Vader in die hemel, laat U lig op ons skyn. Daar waar ons voete ook al loop, daar waar ons stil mag staan, is U die God wat by ons bly, die een wat ons hart verstaan. As die pad lank raak en die lig word min, hou U ons hand vas en wys ons weer begin. Nie alleen nie, nooit verlate nie, U loop saam met ons elke tree. God in die môreson, God in die nagteruim, onse Vader in die hemel, laat U lig op ons skyn. Daar waar ons voete ook al loop, daar waar ons stil mag staan, is U die God wat by ons bly, die een wat ons hart verstaan. Ons is op pad na God se hart. Ons is op pad na God se hart. Saam reis ons pad langs, met ons op U gerig. U Gees wys ons die rigting, U woord gee ons die lig. Deur dorpies en bestemmings, 'n padstal of twee, saam reis ons pad langs na God se hart.
pad laat na God se hart. Van moed verloor se vlakte tot by vrede voort, deur berge en vallei tot waar die pad weer reguit word. Van die son se eerste opkoms tot hy rustig weer gaan sak. Reis ons saam met Jesus daagliks op pad na God se hart. Met elke kilo sal ons harte vol van lof die naam besing, en met ons lewe wil ons langs die pad eerbied aan U bring. Ons lippe sal U naam bely, ons stemme sal dit sing. Soos ons in verwondering na God se hart kyk. Goeiemôre almal. So ons gaan vanoggend se voorsang sommer so doen, en dan gaan ons almal saam lekker staan en dan sommer saam sing. Die dag wat elke
Goeiemôre aan almal. Welkom vanmôre ook in die huis van die Here. En dan is dit ook vanmôre vir my 'n aangename voorreg om vir Dominee Dion Loots, om vir Dominee Dion Loots hier by ons welkom te heet. Dominee Loots staan vanmôre vir ons in vir Dominee Jaco wat met verlof is, vakansieverlof. En as ek dit nie mis het nie, en ek het dit ook so bevestig met Dominee Loots, dat hy ook volgende Sondag is hy hier by ons. Ek wil net so graag so ietsie vir julle meer vertel van Dominee Loots, so 'n bietjie agtergrond gee. Dominee Dion het sy bediening in Zambië begin, in 1984, as ek my sommetjies reg het, kan dalk 83, 84 wees. Daarna, in 1992, is hy Somerstrand toe, en het hy in die gemeente van Somerstrand gewerk vir 22 jaar, van 1992 tot in 2014. Daar sê hy, het hy met 'n disippelskap bediening begin. En hierdie disippelskap bediening het uiteindelik uitgeloop op die oprigting van 'n voltydse retreat sentrum, daarna by Stytlerwil. Nou ek het vir Dominee Dion vanmôre gevra, wat is 'n retreat sentrum? Hy kan dalk net vir julle dalk ietsie meer aantrend sê. Ek het gedog, dis maar 'n tipe van 'n aftreesentrum, ons kan almal so intoe gaan. Toe sê hy, nee, is glad nie dit nie. Hy sê, dis 'n plekkie gewees wat hulle begin het, opgerig het daar, waar enige iemand, jonk of oud, so intoe kon gaan om stil te word en met jou eie gedagtes daarso te wees. Hy sê, so het hy, onthou nou, hy is nou by hierdie retreat sentrum, terselfdertyd as wat hy by die gemeente van Somerstrand was. So het hy dan 'n tentmaker leraar geword, wat gedeeltelik in die gemeente van Somerstrand en gedeeltelik by die retreat sentrum daarna by Stytlerwil gewerk het. In Augustus 2014 het hy afgetree of uitgetree, kom ons noem dit uittreë by die gemeente van Somerstrand. En toe het hy voltyds geskuif na die retreat sentrum naby Stytlerwil vir omtrent 10 jaar, dink ek, as ek my sommetjies gemaak het, tot aan die einde van 2024 wat sy daar. En toe het hy vir 'n tweede keer afgetree, toe hy uiteindelik dan ook daar so by die retreat sentrum wat hy afgetree het. Tans is Dominee Dion weer in Port Elizabeth en is hy steeds besig met die disippelskap en die skryf van disippelskap materiaal. Dominee Dion, baie welkom by ons vanmôre. Ek is so dankbaar jy is hierso. En dit is lekker om so 'n bietjie meer van jou te weet. Jy kan dalk vir die gemeente ietsie sê van die retreat sentrum as jy wil, jy hoef nie. Maar baie dankie, ons sien uit daarna, en ons goeie liewe Vader het jou ook na ons toe gestuur vanmôre, en mag die Here dit ook stil maak in ons harte, en alles wegneem wat kan skeiding bring tussen ons en tussen hom, en dat hy jou sal gebruik as instrument in sy hand, en ons daarna kan luister, en die boodskap kan gaan uitlewe. Baie welkom by ons, hoor, en baie sterk. Baie dankie. Baie dankie vir die verwelkoming. Dit is vir my lekker om vanoggend hier by julle te wees en ook volgende week hopelik weer hier te wees. Altyd 'n voorreg om iets te deel van dit wat op God se hart is met sy kinders. Ek dink nie, ja, ek dink wat Dion gesê het oor die, ek is nou deur mekaar met die name, wat is sy naam? Theo gesê het oor die retreat sentrum is maar genoeg, want dit help nie om nou meer te adverteer hier, want dit bestaan nie meer nie. Maar dit was maar 'n plek waar mense kon kom stil raak by die Here om tyd met hom te spandeer. Goed, so kom ons raak net 'n paar oomblikke stil. Ek gaan 'n paar oomblikke gee van stil gebed, dat jy net jouself kan instel op God se teenwoordigheid vanoggend. Dan sal ek begin met beide die wotum, maar ook sommer 'n gebed uit een van die psalms. En ek wil vra dat julle goed sal luister daarna, want dit gaan ook terugkom in die boodskap later, dat ek weer terug verwys daarna. So kom ons raak stil. Dit gaan goed met die mens vir wie u uitkies.
en laat nader kom om in u tempel, dit is in u teenwoordigheid te bly. Here, laat ons die goeie dinge in u teenwoordigheid in oorvloed geniet. Die goeie dinge in u heilige woning. In u trou antwoord u ons met kragtige dade, o God, ons verlosser, op wie ook die mense in afgeleë lande en op verre see vertrou. U is met mag omgewe. U laat deur die krag die berge vas bly staan. U laat die gedruis van die see, die geraas van die golwe, die rumoer van die nasies bedaar, sodat ook die mense in afgeleë lande ontzag kry vir die tekens van u mag. In die ooste en in die weste laat u die mense juig. U sorg vir die land en gee oorvloed. U maak dit baie vrugbaar. Die groot riviere is vol water. U laat die koring welig staan. Alles is u werk. U maak die ploegvore vol water en die kluite nat. U laat hulle sag word van die reëns. U laat alles welig groei. U kroon die jaar met u goeie gawes. Waar u ook gaan, is daar oorvloed. Daar is volop weiding in die woestyn, die bulte juig, die velde wemel van die kleinvee, die vlaktes staan vol koring, hulle juig en hulle sing. Amen. Gemeente, ek groet u dan vanoggend met die genade van God ons Vader, die vrede van Jesus Christus ons Here. En my gebed is dat sy Gees ook vanoggend vir ons baie dieper insig sal gee in wie hy is, wie ons is en wat op sy hart vir ons is. Ek het hom nou. Goed, so julle weet nou, ons is besig met hierdie tema oor die vrug van die Gees. Dominee Jaco het dit baie goed ingelei en hierdie vanoggend staan ons stil by vriendelikheid. Nou, ek weet nie hoe jy oor jouself dink. Hoe vriendelik is jy? Watter tipe mens is jy? Jy weet, dit is nou ongelukkig so dat nie almal van ons ewe vriendelik is nie. Ons kry sekere mense, almal as hulle van so iemand praat, dan sê hulle, "Joh, daai persoon is so vriendelik." Hulle loop altyd net oor van vriendelikheid. Hulle is altyd vol vreugde en blydskap. Maar dan kry jy hierdie mense wat jy nou maar, jy weet, sukkel om 'n glimlaggie op die gesig te kry. Hulle is maar so 'n bietjie stram en stillerig en lyk so half asof hulle altyd kwaad is vir iemand. Nou, dit het ook te doen met persoonlikheid, dat mense so verskil. Dis nie dat die ander persoon wat so opsigtelik vriendelik is, noodwendig beter is as die een wat bietjie stiller is nie. Dit het baie meer met persoonlikheid te doen. So ook as dit by vriendelikheid kom, soos met die ander gawes, die vrug van die Gees, is dit nie iets waaraan ons hart kan werk, sodat ons meer vriendelik word nie. Dis nie regtig waaroor dit hier gaan nie. Hierdie woord wat vir vriendelikheid gebruik word, kan ook vertaal word met eintlik goedgunstigheid. 'n Gesindheid van die hart teenoor iemand. En jy weet, daar waar dit by die hart kom, wat in die hart aangaan, kan ons nie self verander nie. Ons kan dit ook nie verbeter nie. Dis God se werk. So, en ek dink Dominee Jaco, ek het van sy boodskappe geluister, het dit baie goed verduidelik, by al die vrug sover, dat dit nie iets is wat, byvoorbeeld jou vriendelikheid ook deur jou omstandighede bepaal word, as dit nou goed gaan die dag, is 'n lekker dag, of wat ook al, dan is jy vriendelik, en as dit nou 'n sleg dag is, as jy nors nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan oor meer, dit gaan oor dieper. Waarmee is God besig in jou hart? Nou, daarom wil ek vanoggend net weer, jy kan na daai vrae kyk op die bord, maar ek wil weer 'n paar verse lees uit Galasiërs 5. En ek wil graag hê dat ons vanoggend weer 'n bietjie gaan kyk na wat wil Paulus regtig hier sê, eers oor al die vrug, nie net oor vriendelikheid nie. Waaroor gaan dit regtig hier? Nou, in vers 16 begin hy, dan sê hy, wat ek bedoel is dit,
laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word. Kan ook sê beheer word. Hy sê, dan sal julle nooit soeg voor die begeertes van julle sondige natuur nie. Dink net oor die woordjie beheer. Laat jou lewe deur die Gees van God beheer word. Ons is mos mense wat so maklik sê, ag, moenie bekommerd wees nie, God is in beheer. Is hy in beheer van jou lewe? Is hy in beheer van jou lewe as die dag sleg verloop? Is hy in beheer van jou lewe as die mense jou sleg maak, of sleg dinge van jou sê? Is hy in beheer van jou lewe wanneer jy skielik onverwags voor 'n krisis te staan kom? Is hy nog in beheer van jou lewe as die springbok oor die dag verloor? Is hy in beheer van jou lewe daar rondom die raal, maar braaivleisvure waar almal lekker kuier en bietjie warm raak en begin lekker gesels? Is hy in beheer van jou lewe as jy saam met die manne gaan jag? Is hy regtig in beheer van alles? Sien, God is nie in beheer van alles nie. Nie as dit by ons lewe kom nie. God het ons so geskep dat ons die vermoë het om te kies. Wie is in beheer van my lewe? Ek kan self beheer van my lewe oorneem, ongelukkig. En dan gaan dit nie so goed met 'n mens nie. So daarom sê Paulus, is beter om jou lewe deur die Gees van God te laat beheer en nie toe te laat dat al hierdie ander goed van die sondige natuur jou lewe beheer nie. Want dit werk nie so lekker nie. Dan gaan jy soeg vir die begeertes van die sondige natuur. Hy sê wat ons sondige natuur begeer is in stryd met wat die Gees wil. Hierdie twee, die ou vertaling sê, staan lynreg teenoor mekaar sodat jy nie kan doen wat jy wil nie. Jy kan doen wat jy wil, maar Paulus sê dis nie so slim om te doen wat jy wil nie. Hulle staan teenoor mekaar, maar as julle deur die Gees laat lei, is die volgende uitdrukking wat hy gebruik. Die Gees beheer, die Gees lei. Dan sal julle nie meer onder die wet staan nie. Dan is dit nie goed wat jy probeer regkry deur volgens voorskrifte te leef. Ek moet probeer vriendelik wees, ek moet probeer goed wees, ek moet probeer liefdevol wees. Nee. Hy sê as die Gees jou lei, is dit nie waaroor dit gaan nie. En dan verder aan in vers 24 sê, die wat in Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Hulle het afgelê. Ek gaan weer terugkom daarby. Nou sê hy, lewe ons deur die Gees. Laat die Gees nou ook ons gedrag bepaal. Tjoh, weer 'n groot en wie bepaal jou gedrag? Kan dieselfde vraag vra, wie bepaal jou gedrag as dit die dag nie goed gaan nie? Wie bepaal jou gedrag as jy slegte nuus kry, of as iemand jou verkeerd opvryf? Ek het 'n hele klompie jare terug onthou, ek het by hierdie gedeelte in my stilte tyd stil geword. Dit het my baie diep aangespreek, en ek het nogal baie daaroor nagedink. Dit in gewonder, hoe sal dit werklik wees as God regtig in alle opsigte my gedrag bepaal, die Gees my gedrag bepaal. En dit was vir my goed, en ek het my half vir die Here oorgegee en gesê, Here, dis my begeerte, dis my wens. Klaar my stilte tyd gehou, gaan ontbyt maak, geëet saam met die gesin, kom voortgaan met my werk, begin besig raak met allerlei administrasie goed en gedoen. Hier so later in die oggend, 10:11 se kant, lui die telefoon. Toe sit een van daai oproepe, wat jou verkeerd opvryf, wat iemand, julle weet, ons kry ons baie hierdie oproepe van mense wat goed aan jou wil afsmeer, of wil jou verkoop, of wat ook al. En toe ek my weer kon kry, toe ek nogal baie ongeskik met die vrou, of die persoon wat my bel, ek kan nou nie eers meer onthou wie dit is nie. En ek het sommer die gesprek kort geknip en die foon neergesit, dit was nog 'n handfone.
En ek het skaars die foon neergesit, toe kom daai stem van die Gees, daai gedagte. Wie het nou jou gedrag bepaal? Het ek jou gedrag bepaal? Of hoekom het jy so gepraat met die persoon? Jy weet, en ek het hierdie jare maar agtergekom, dit is die oomblikke, dis die tye waar dit saak maak. Wie bepaal jou gedrag? Is dit hierdie ding hier binne jouself, wat jouself wil handhaaf, wat jou eie begeertes wil bevredig? Of is dit regtig die Gees van God? Dis nie so maklik om toe te laat dat die Gees jou gedrag bepaal nie. So, die vraag dan, wat bepaal regtig jou gedrag? En nou wil ek hê ons moet vanoggend teruggaan en gaan kyk, want dit alles hang af van wat is die bron van waaruit jy leef? Is dit regtig God? Is dit regtig soos ons nou gesê het, dat die Gees in totale beheer van jou lewe is? Of eet jy dalk van 'n ander vrug? En daai ander vrug wat jy eet, en ek gaan nou verduidelik wat ek daarmee bedoel, bepaal eintlik jou gedrag. En ek het agtergekom, jy weet, as ons hierdie dinge beter wil verstaan, wat is God se doel regtig met ons? Wat beteken dit regtig om geesvervuld te leef? Wat beteken dit regtig om jou lewe aan God te gee en vir hom te leef? Dan is dit 'n baie goeie ding as ons teruggaan reg na die begin van die skepping toe. Want dit is waar ons sien, baie duidelik sien, wat is God se bedoeling vir my en vir jou en vir elke mens. En ons sien dit as ons nou dink aan God as die Vader, Seun en Heilige Gees, wat van ewigheid af bestaan tot in ewigheid. Hy is altyd daar gewees. Hy het nie begin nie, hy het nie einde nie. Hy is volmaak in alles. Volmaakte wese. In liefde, eenheid, harmonie. Hy bestaan, sê die skrif vir ons koppe is te klein om dit heeltemal te verstaan, maar as 3 persone, Vader, Seun en Heilige Gees. En hierdie 3 persone is in volmaakte verhoudinge met mekaar. Van liefde, eenheid, harmonie. En dan kan ons al daardie goed, die vrugte van die Gees daar sê. Daar is liefde, daar is vreugde, daar is vrede, daar is geduld, daar is vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid, selfbeheersing. Dit is wat God kenmerk, dis hoe hy is. En dan, op 'n dag, wel, God skep die dag, want daar was nie tyd nie, daar was net ewigheid. Maar dan begin God deur tyd en ruimte te skep, en hy bring 'n skepping tot stand. En in hierdie groot, geweldige groot skepping, waar God heers en regeer as koning van die heelal, besluit hy om 'n klein ou planeetjie te kies. 'n klein ou stippeltjie in die heelal. En sê hy, op hierdie planeet wil ek iets unieks doen. Totaal anders. Hier gaan ek mense skep na my beeld in my gelykenis, sodat hulle kan heers oor die aarde, saam met my, in gemeenskap met my, as my verteenwoordigers, dat hulle kan heers oor die aarde, oor die vis en die see en die voëls en die lug en die diere en die veld en alles. My medeheersers op aarde. En dan skep God die mens, om eintlik deel te word van daardie ongelooflike, liefdevolle eenheid en harmonie. Deel van daai atmosfeer van liefde, vrede, vreugde, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, waar God die bron is van waaruit die mens leef. Die mens in daai prentjie kan jy sien word gevoed van oomblik tot oomblik deur God se goedheid, se liefde, se vriendelikheid, se sorg, se betrokkenheid. Dit is van waaruit die mens leef. Dis God se hart, sodat die mens God kan verteenwoordig op die aarde. Wat is verteenwoordig? Wat bedoel ons daarmee as ons sê jy verteenwoordig iemand? As ek iemand of 'n instansie verteenwoordig, dan gaan dit nie oor my nie. Dit gaan nie oor my naam nie. Dit gaan oor die naam van die een wat ek verteenwoordig.
Ag, het begin so op skool al. Weet al, toe jy daai eerste keer by die skool was, jy's lank in die skool, jy sê hulle vir jou, as jy daai uniform aan het, dan gedra jy jou. Want dit is nie jou naam wat skade ly nie, dis die skool se naam as jy jou nie gedra nie. Dit gaan oor die naam van die een wat jy verteenwoordig. Dit gaan oor die belange van die een wat jy verteenwoordig, nie oor jou belange nie. En daai prentjie het die mens geen belange gehad nie, is net God wat belange gehad het. Mense het die voorreg om God se verteenwoordiger te wees. En as jy 'n verteenwoordiger is, gaan dit nie oor jou wil nie. Dit gaan oor die wil van die een wat jy verteenwoordig. So in daai prentjie het die mens se hele bestaan het daaroor gegaan om te hoor wat op God se hart was en dit te gaan doen. En dis wat gebed was. Daai mense hoef vir niks te gevra het nie, want hulle het alles gehad. Al gebed was net verwondering en aanbidding oor God in sy grootheid en om dan te hoor. Wat is die plan vir vandag, God? En dit te gaan doen. As ons daai prentjie verstaan, is so bevrydend. Weet jy, daar is net een eienaar. Niemand daar, as ons nou sê, daar is 'n klomp mense wat so daar geleef het. Niemand daar het iets besit nie. God is die enigste besitter, enigste eienaar. En almal het die voorreg om oor God se eiendom saam met hom te heers en dan na om te sien en dit te bewerk en te bewaak. In vryheid, totale vryheid. Niemand sal ooit jaloers wees op enigiemand anders nie. Almal sal 100% tevrede wees met wie hulle is en hoe hulle is, hoe God hulle geskep het om te wees met hulle unieke gawes en persoonlikheid, om net te gaan doen wat God vir my gee om te doen volgens my gawes en my persoonlikheid en my vermoëns. Niemand sal soos iemand anders probeer wees of jaloers wees op iemand anders of kwaad wees vir iemand anders nie, want daar's net een persoon oor wie dit gaan. Oor God. En daarom is daar harmonie, daar's liefde, daar's blydskap, daar's vreugde, daar's nederigheid, daar's selfbeheersing. Want dis hoe God is, en dit is wat spontaan uit elke mens sou uitvloei. Maar nou weet ons, dis nie soos die wêreld is nie. Daar het 'n versoeking gekom. En die Bybel sê vir ons, die versoeking kom na die mens toe, sê, is dit regtig so dat God gesê het, julle mag nie van al die bome eet nie? Is dit regtig so? Ja, daar is een boom se vrug waarvan ons nie mag eet nie. En dan kom die verleier en hy sê, nee man, God lief vir julle, moenie vir God glo nie. Vertrou my, as julle van daai vrug eet, dan sal julle soos God wees, deur goed en kwaad te ken. Wag 'n bietjie. Soos God wees? Hoe is God? God is 'n koning wat heers en regeer. As ek soos God is, dan kan ek ook 'n bietjie mag kry. God het baie mag. Dan kan ek ook dalk bietjie heers en regeer. God het 'n geweldige groot naam. Soos ek soos God word, dan hoef dit in my lewe nie meer net te gaan oor God se naam nie. Dan kan ek 'n naam maak vir myself. Dan kan ek die lewe oor myself laat gaan. Ek kan iemand word wat belangrik is, wat gesiene is, wat opgesien word na, wat mense bewonder. Hulle hoef nie vir God te bewonder nie, hulle kan my nou bewonder. En as ek soos God word, God het besittings, uit eiendom, dan kan ek ook besittings hê. Ek kan ook eiendom kry. Ek kan ook rykdom bymekaar maak en sê, maar kyk, hierdie is myne. Niemand het daaroor sê nie, nie eers God nie. OK, later het ons besluit, God kan miskien 'n 10de kry, maar nie eers 'n 10de is bietjie baie gevra. Dis myne, ek werk daarvoor, is myne, ek sal besluit wat daarmee gebeur. En as ek soos God is, hoef ek nie na sy wil te luister nie, want ek verteenwoordig myself. En dan kan ek besluit wat ek wil doen en wanneer ek dit wil doen en waar ek dit wil doen en hoe ek dit wil doen en wat ek wil bereik in die lewe. En dit bring skeiding. Want God het gesê as julle van daai vrug eet, wat baie begeerlik is om die lewe oor jouself te laat gaan, sal julle sekerlik sterwe. En God is lewe.
En in sy teenwoordigheid is lewe. En om van God verwyder te raak is om te sterf. Daar is nie meer lewe nie. En dan kom daar twee goed in die wêreld in wat God nie geskep het nie. Die mense begin hulle self met mekaar vergelyk. Maar ek is dan nou nie so slim soos daai een nie. Ek is nie so mooi soos daai een nie. Ek is nie so goed talentvol soos daai een nie. Ek is nie so suksesvol soos daai een nie. So dan kom dit ook hierdie hele ding van jy moet sukses behaal in die lewe. En julle weet hoe word ons groot gemaak? Jy moet iets bereik. Jy moet iewers kom. En jy weet, as ons nou almal wil soos God wees, dan moet ons met mekaar kompeteer. Ons moet kyk wie is die beste. Alles is 'n kompetisie. Wie is die beste? Wie vaar die beste? Wie kom die verste? En dan het ons hierdie uitdrukking wat sê, jy weet, daar's 'n paar mense nou so jong mense so 'n paar jaar gewerk het en dit gaan goed. Sê wie daai ou, daai man of daai meisie. Hulle het dan goed gedoen vir hulle self. Dis baie waar, nee. Hulle doen goed vir hulle self. In hierdie kompetisie. Nie vir God nie. Want hulle leef vir hulle self om soos God te wees. En nou ongelukkig kom daar 'n ander ding in die wêreld in en dis mislukking. Nou sukses. Die woord sukses kom nie in die Bybel voor nie. Want in God se koninkryk gaan dit nooit oor sukses nie. Dit gaan oor gehoorsaamheid. En in daai eerste prentjie wat mense in gehoorsaamheid aan God leef, daar is nie 'n moontlikheid van mislukking nie. Ook sukses is nie iets nie, want dit gaan net oor wat God doen. En wat God doen is goed, en dit werk altyd. Maar sodra jy soos God wil wees, in van die vrug eet, wat sê jy kan soos God wees, dan begin die probleme. Dan kom al hierdie ander goed die wêreld in. Wat Paulus van praat in Galasiërs 5 vers 19 en daar wat hy sê, julle word verteer deur hierdie woede en afguns en nydigheid en eet mekaar op en beklei met mekaar, want dit is 'n kompetisie. Dit sal nie werk nie. Kan nie werk nie. So solank as wat jy van daai vrug eet wat sê die lewe gaan oor my, ek wil iewers kom, ek wil iets bereik, ek wil uitstaan, ek wil gesien word, gaan jy hierdie goed in jou binneste hê. Jy gaan nie vriendelik wees nie, jy gaan nie vol liefde wees nie, jy gaan nie dit, want dit is 'n kompetisie. En die hele storie van die Bybel vertel vir ons wat God gedoen het om dit om te draai. Om dit weer terug te bring na sy bedoeling toe. Om dit te verander. En God sê dit vir Abraham van die begin af in die woorde, Abraham, ek wil vir jou 'n God wees. En vir jou nageslag na jou. En ek wil jou seën. En hoe wil hy jou seën? Ek wil jou seën met myself. Met my volheid, my godheid. Met my liefde, my goedheid, my guns, my wysheid, my insig, wil ek met jou deel. Ek wil dit met jou deel, ek wil dit vir jou gee. En dit word 'n refrein deur die hele Bybel. Dat God oor en oor vir sy volk sê, ek wil julle God wees en julle moet my kinders wees. En hy gee vir hulle die wet, 10 gebooie, met die gedagte dat hulle moet leer lewe soos wat sy bedoeling is. Maar hulle kry dit nie reg nie. En dan kom daar 'n tyd wat hy deur die profete dan vir hulle sê, dit gaan nie werk nie. Daai lewe het gegaan oor God aanvanklik, nou gaan die lewe net oor julleself en julle eie belange. So daar gaan 'n tyd kom wat ek iets nuuts gaan doen. En dan sê hy dit deur die profete Esegiel en Jeremia, sê hy God, ek gaan iets doen. Ek self sal iets doen. Ek sal vir julle nuwe harte gee. 'n Nuwe gees sal ek in julle binneste gee. Ek sal hierdie harte van klip uit julle uithaal, ek sal dit verwyder. En ek vir julle 'n hart van vlees gee. En ek sal my gees in julle binneste gee. Sê God, daarvoor sal ek sorg. Dat julle dan my vaste voorskrifte volg en dat julle my bepalings nakom en dit uitvoer. Julle sal weer in die land woon en dan wat ek aan julle voorouers gegee het, en dan wat sal nou gebeur? Julle sal vir my 'n volk wees. Julle sal my kinders wees. En ek sal julle God wees. Sien, en dis wat op Pinksterdag gebeur het. Dit is wat
Jesus kom doen het, dis wat hy kom bewerk het. Verlossing, vergifnis, en dan op Pinksterdag kom die Gees om daai belofte waar te maak, om weer binne ons te kom woning maak, om die verhouding met God te kom herstel, sodat hy weer God kan wees en nie ek nie. Sodat hy weer kan beheer van my lewe oorneem en ek nie self in beheer is van self besluit, wat doen ek, waar doen ek dit, hoe doen ek dit, hoe kan ek myself verryk, hoe kan ek vir myself sorg nie. Sodat ek weer sy leerling kan word, sy disipel, sodat hy weer van my 'n medeheerser kan maak op hierdie aarde, volgens sy bedoeling. En dit vra 'n radikale oorgawe en 'n keuse, van dag tot dag. En dis wat Jesus bedoel het en gesê het, as jy nie jou kruis opneem, en sterf aan jouself nie, kan jy nie my disipel wees nie. Kan jy nie van my leer nie. As jy nie sterf aan hierdie drang om te glo dat die lewe oor jou en jouself gaan nie, oor jou naam, in jou koninkryk, in jou wil nie, kan jy nie my disipel wees nie. Almal van ons weet, wat is die vraag wat so baie domineer in ons koppe? Wat dink die mense van my? Dis 'n vraag by mense wat nog nie gesterf het aan die-self nie. Want wat maak dit saak, wat dink hulle van jou? Die grootste bevrydende ding is om te besef, as ek sterf aan myself, aan my belange, en ek gee weer oor aan God om van my te maak wie hy bedoel het ek moet wees, maak dit nie saak wat mense van my dink nie. Dit maak saak wat God se plan vir my is. Maak saak wat God binne my doen. Dit maak saak wat God vir my wil sê, wil leer, waar hy my wil betrek by sy planne, hoe hy my wil gebruik, dit maak saak. Dis al stem wat saak maak. Al hierdie ander stemme wat allerhande goed sê, maak nie saak. Dan leer ek weer leef vanuit die bron van goedheid, vriendelikheid, liefde, nederigheid. En as daardie bron my bron is, dan gaan dit in my lewe sigbaar word. Nie een vrug of twee vrugte nie. Paulus noem dit nie vrugte nie. Hy sê die vrug. Dis die vrug van 'n lewe wat deur God oorgeneem is. Aan God oorgegee is, want God neem nie af nie. Hy vra dit, hy nooi uit. Hy sê gee dit vir my. Gee die beheer aan my. Laat my toe om te lei. Stel my in beheer. Laat ek jou gedrag bepaal. En dan verander hy ons in mense soos wat hy is, soos wat Jesus was. Vriendelike mense. Moet goedgesindheid in ons harte, selfs as my persoonlikheid, laat ek nie 'n vreeslike vriendelike mens is nie, maak dit van my 'n vriendelike mens hier binne, wat goedgesind is teenoor alle mense. En dit sê Paulus is 'n daaglikse lewenswyse. Moenie dink as jy dit een keer gedoen het en oorgegee, dis nou klaar afgehandel nie. Dit word van dag tot dag weer herhaal. Want diep binne ons wil ons nog altyd die lewe oor onsself laat gaan. Maar God het gelukkig maniere, hy het hulpmiddels om vir ons uit te wys dat ons nie so oulik is nie. Dat ons eintlik wil hê alles moet oor onsself gaan. Dat ons uit onsself nie so vriendelik is nie, nie so goed is nie. Baie praktiese hulpmiddels. Weet jy wat is een van God se beste hulpmiddels? Om dit vir ons uit te wys? Die taksies. Dink maar net wat gebeur as jy daar ry en die taksies ry nie soos jy wil hê hulle moet ry nie. Wat doen dit hier binne jou? Hoe warm raak jy? En hierdie mense wat jou so bel en pla, allerhande goed van jou, of jy bel, en die ding sê vir jou, druk nommer 1, en druk nommer soveel, en druk nommer soveel, en dan kom jy uiteindelik na omtrent 'n halfuur by iemand uit, en dan is die persoon nog nie regtig altyd in staat om jou te help nie, en dan verloor jy dit, soos ek baie keer doen.
Sien ek eet alweer verkeerde vrug. Ek wil alweer hê dit moet oor my gaan, my gerief, my gemaak, wat ek wil hê. En ek het agtergekom deur die lewe, die enigste rede waarom mense so kwaad raak, soveel vol woede is, so ongeduldig raak, so gefrustreerd raak, is net een rede. Jy neem jouself te ernstig op. Jy dink die lewe gaan oor jou. Die evangelie, die goeie nuus, is dit gaan nie oor jou nie. Het gaan oor God. En God se plan vir jou is briljant. Dit is baie beter as wat jy ooit kan dink. God se plan vir jou is soos daar wat ons gelees het in Psalm 65. Waar die tuin, die lewende water in jou lewe invloei. Die tuine nat maak, die kluite nat maak. Waar daar lewe kom, waar daar groei kom, waar daar nuutheid kom. Dan staan daar oral waar God gaan, is daar oorvloed. Oorvloed van dit alles wat jy nodig het. Daar sê dit nie 'n oorvloed van rykdom en gemak en gerief nie, 'n oorvloed van hierdie vrug wat in jou lewe inwerk, want dis wie God is. En Paulus het baie duidelik daarvan getuig. Hy het dit ervaar. En ek wil afsluit met hierdie gedeelte wat Paulus daarvan getuig en wat ons kan sien. Dis nie afhanklik enigsins van omstandighede nie. Want kyk, as daar 'n ou wat 'n rowwe lewe gehad het, 'n rowwe tyd gehad het, dan was dit Paulus. Dan sê hy, maar in alles beveel ons onsself aan as dienaars van God. Met groot uithou vermoë. Wat van die Gees kom? In verdrukkings, in ontberings, in benoudhede. Nou Paulus het baie daarvan beleef. Hy praat van dat hy gekielaal is. Jy weet daar wat hulle die ouens so onder die boot getrek het. Dat hulle hom geslaan het 'n paar keer, gegeesel het. Sy 39 houe, dit was wat hulle die wet gesê het, hulle mag nie meer as 39 houe gegee het nie. In tronke gegooi. In oproere en in swaar arbeid. In slaaploosheid en honger. Christene het geen regte gehad nie. Christene vandag wil so graag so baie regte hê. Met eerbaarheid sê hy, met begrip het ons dit gedoen, met verdraagsaamheid, met vriendelikheid. Kan jy jou voorstel dat mense sulke goed deurgaan en vriendelik bly, verdraagsaam bly, geduldig bly, in die Heilige Gees, en met ongeveinsde liefde, 'n liefde vir hierdie mense wat my slaan, wat my in die tronk gooi, wat my vervolg, onregverdiglik. Hy sê met die woord van die waarheid, met die krag van God, want geen mense daai krag nie, met die wapens van geregtigheid vir die regter en die linkerkant, die midde van eer en oneer, te midde van laster en lof, as misleiers wat tog opreg is, as onbekendes en tog goed bekend, as sterwendes. Maar kyk, ons leef. As gekasteides wat tog nie doodgemaak word nie. As bedroefdes, maar altyd blymoedig. As armes. Christene het niks gehad nie. Hulle was arm, regtig arm. Maar wat baie ander mense ryk maak. Ryk in die oorvloed van God se goedheid. As mense wat niks het nie. En tog alles besit. En as jy dit gesien het, dit verstaan, dat selfs al het jy niks nie, maar jy kan alles besit wat God bedoel het. En jy kan jou lewe oorgee aan hom en sy beheer, sy leiding. Jy kan leer om na hom te luister. Sy stem te hoor, dat hy jou gedrag bepaal, dan verander alles. Nou, ek wil vir julle net een storie vertel van wat in ons vorige gemeente in Sommerstrand gebeur het, jare terug al. Van 'n vrou wat, ons ken almal, ons kry sulke gereeld te doen met sulke gevalle en sulke mense. Sy het in 'n moeilike huwelik, was sy met 'n man wat in die polisiediens was. En wat sy op 'n stadium by my kollega gekom het en hulle 2 klein kindertjies en gesê het, ek kan nie meer nie. Hierdie man van my wil net partytjie hou. Hy wil niks van God weet nie. Elke naweek is dit hierdie dronkneste en dan is hy omgeskik met my en die kinders. Ek kan nie so aangaan nie.
Wat kan ek doen? My kollega het vir haar gesê, ek kan nie regtig vir jou sê wat om te doen nie. Maar ek wil vir jou vra, wil jy nie net, terwille van jouself, is nou na 'n lang gesprek, sê al wat sy gesê het nie, maar wil jy nie dink daaraan om self by 'n disipelskapgroep in te skakel, dat jy net mense het wat ook rondom jou is, wat jou help op die reis, wat jou bystaan, saam met jou die pad loop, vir jou eie geestelike verdieping en versorging. Nou natuurlik het sy deur die jare baie vir haar man probeer bearbei en gepreek en probeer reghelp, maar dit het niks gewerk nie. Sy dink toe wel, ek kan niks verloor nie, en sy doen dit. En sy word deel van 'n disipelskapgroep. Nou, disipelskap en die reis wat ons doen is nie om vir mense te gaan bekeer of bearbei nie. Dit gaan hieroor, wat ek nou vanoggend gepraat het, om te leer om vanuit God as bron te leef, sodat jou lewe kan verander soos wat hy dit wil verander. En haar eie lewe is al meer, bietjie vir bietjie, meer versadig met God se goedheid en sy aanraking en sy betrokkenheid by haar. Sy het niks meer met haar man gestoei nie, sy het hom nou maar gelos, laat hy aangaan. Hier in die einde van die jaar, van die eerste jaar, keer haar man haar op 'n dag voor, en hulle het vir myself die storie vertel. En hy vra vir haar, wat het met jou gebeur? Sy sê, wat bedoel jy? Sy sê, wat het met jou gebeur? Jy het verander. En sy kom toe agter, maar hy bedoel, sy het positief verander, hy het iets in haar lewe gesien gebeur, en op 'n baie beskeie manier vertel sy vir hom van die disipelskap en wat sy doen, en wat dit vir haar beteken. En hy het haar so gekyk, toe sê hy vir haar, dan wil ek dit ook doen. In die volgende jaar, toe sy in 'n disipelskapgroep, en dieselfde het in sy lewe gebeur. God het sy lewe totaal verander en omgedraai. En hy is 'n mens wat van nature baie vriendelik is. Hy is van daai natuurlike vriendelike mense, 'n vreugdevolle mens, maar toe word hy gevul met werklike vreugde en vriendelikheid. En hy word 'n sonnaskoolonderwyser en hy loop oor van die vreugde van God. En dis wat gebeur as dit vrug van die Gees is. Nie een van hulle het probeer verander nie. En dis wat Paulus sê moet ons gebeur as ons leer om in die spieël te kyk en met God tyd te spandeer, om na hom te luister, en toe te laat om vir ons God te wees, dan sê hy, word ons verander van gedaante na gedaante, 2 Korintiërs 3 vers 18, na die beeld van Christus. En dan sê hy, dit doen die Here, wat die Gees is. Kom ons bid saam. Gee eers vir julle 'n paar oomblikke van stil gebed. Dink by jouself, wat het God vanoggend vir jou met jou gedeel? En dink ook, hoe wil jy vir hom antwoord daarop? Here, U sorg vir die land en gee oorvloed. U maak dit baie vrugbaar. Ook vir die land in my eie lewe, my eie hart. Die groot riviere is vol water, U lewende water, die water wat U vir die kinders aangebied het. Dis wat die vrug na vore bring, Here. Alles is U werk. U maak dit wat in my lewe verdor geraak het, droog geraak het, verbitter geraak het, seer geraak het. U maak dit weer nat. U laat dit sag word van die reëns van U Gees. U bring weer groei. U laat alles, Here, weer groei. U kroon dit met U goeie gawes. Waar U ook gaan, Here, is daar oorvloed. Daar is volop van dit alles wat nodig is. Daar gee U vrug, Here.
sodat ons U kan verteenwoordig en weer saam met U kan heers en regeer in hierdie wêreld. Here, wees ons genadig dat dit in elkeen van ons se lewe al hoe meer 'n werklikheid word. Amen. Kom ons staan vir die slotlied. Lei my Heilige Gees, wys my die weg wat ek moet gaan. Lei my Heilige Gees, hou my vas met u hand. Ek wil luister, ek wil volg waar u lei. Daar sal ek gaan. Lei my Heilige Gees nader aan uw hart. Wanneer die wêreld hard en luidruchtig praat en my gedagtes vol twyfel raak, bring u vrede diep hier binne in, 'n stil sekerheid waar ek rus kan vind. U fluister sag, ek is by jou, en leer my hart om op u te vertrou. Nie my wil nie, maar u wil geskied, vorm my hart soos u dit gebied. Dag vir dag, stap vir stap, lei my Here op die pad. Ek gee oor, ek laat nou gaan. In uw hande wil ek staan. Lei my Heilige Gees, wys my die weg wat ek moet